Ons hou 'n dag van verootmoediging sodat die Here die sprinkane of die droogte kan wegneem, sodat ons maar net kan aangaan soos ons altyd aangegaan het. Ons treur nie werklik saam met die priesters in hierdie profesie oor die feit dat die werking van die Here se huis besig is om tot stilstand te kom nie. Dat die woordverkondiging in hierdie land besig is om te kwyn nie, dat die bediening van God se genade al hoe minder plaasvind. Dis die grootste ramp wat hierdie land kan tref, nie die droogte nie, nie die rand wat dalk kan val of nie die misdaad nie, nie die stakende massas nie, ook nie die elektrisiteitsprobleme en allerlei korrupsie en wat ook al daar is nie. God se genade in Jesus Christus word al hoe minder bedien, dis die ramp.